Ons het dag 2 van Agri en Gesprek by Nampo Kaap op gepaste wyse begin met 'n gesprek oor wat werk in die Wes-Kaap. En ons het saam met die provinsiale departement van landbou, saam met organiseerde landbou en saam met produsente gekyk na die suksesstories, die modelle wat landbou hier in die Wes-Kaap so uniek en so sterk maak. Daarna het ons in diepte gekyk na die landboulandskap na die verkiesing en DG Ramasori van die Nasionale Departement van Landbou het ons vertel van die departement se prioriteite om landbou vorentoe te vat. Op daardie paneel het ons topkundiges gehad van nie net Nasionale Landboudepartement nie, maar ook Agbiz, BFAB, Agri SA, Graan SA en Omnia. Ons het die dag se program toe afgesluit met 'n Agri Extra sessie vir Investec, waar Lise Marie Brink van Investec gepraat het oor hoe om jou boedel te struktureer een sluk op 'n slag, met 'n metafoor waar sy finansiële beginsels vergelyk het met wyn. Môre se program skop af met 'n indiepte kyk na die landboubesighede van die toekoms en daarna kyk ons na opleiding in landbou en hoe om daardie vaardigheidstekorte aan te spreek. En die laaste sessie van ons program hier by Nampo Kaap is weer 'n Agri Extra sessie. En daar gaan Wes-Kaapse minister van Landbou Dr. Ivan Meyer vir ons vertel van die implikasies van die regering van nasionale eenheid en prioriteite vir die toekoms. Moet dit beslis nie misloop nie. Vir meer inligting besoek www.agrigesprek.co.za.